Goeiemôre en baie welkom by episode 13 van Op die Rand die Rusbank. Het is my 'n voorreg om vanoggend bietjie met 'n paar cricketseuns te gesels. Hier langs aan my sit Liam McGeer, in die middel Bradley van der Vyver en Eddie Chalkie. Dankie dat julle manne vanoggend bietjie met my gesels. Ek waardeer dit. Nou julle is almal gekies vir die Easterns cricketspan in hierdie jaar. Liam, jy en Bradley vir die 111 span en Eddie vir die 112 span. Van ons kant af wil ons eerstens net vir julle almal sê baie geluk. Ons is baie trots op julle. En ek wil maar net vir julle 'n paar vragies vra om bietjie van julle kant af te hoor wat sê julle oor cricket en hoe voel julle daaroor. So, Liam, ek gaan by jou begin. Watter rol gaan jy vertolk in die span? Meneer, ek wil graag 'n kolwer wees, meneer. Okay, so jy gaan meestal fokus op die kolwerk. Is dit jou sterkpunt gewees hier by die skool ook die jaar in die cricketspan? Ja, meneer. Okay. As ek reg onthou, het jy ook pryse ontvang by die prysuitdeling vir cricket, né? Nee? Ja, meneer. Watter ene was dit gewees? Ek het 'n paar sertifikate en 'n paar trofeeë gehad vir dit. Baie, baie, baie goed, dis great. Liam, ons weet daar sekere crickethoue wat ons speel, né? Nee? Wat is jou gunsteling crickethou? My gunsteling dryfhou is die dryfhou, meneer. Dryfhou. So ek neem aan dat dit seker maar baie geoefen word in die nette, né? Nee? Het jy 'n spesifieke ou wat jou help? Het jy 'n afrigter wat jou afrig? Ja, ek het 'n paar van my coaches, meneer, en maar my pa help my meestal, meneer. Okay, interessant. So, wat is jou doelwit vir hierdie toernooi, vir die Easterns toernooi? Ek wil graag net 'n paar 50s en 'n paar 100 slat en dis al wat ek wil doen, meneer. Dis lekker groot doelwitte, baie sterkte Liam. Ons hoop regtig jy kan dit doen, hoor. Bradley, is jy 'n kolwer of 'n bowler? Meneer, ek is goed met altyd, maar my sterkpunt is aan my bowler. Meneer. Bowler, okay. En as ek reg is, het jy die bowler van die jaar toekenning gekry by die prysuitdeling, Meneer, ek het vir beste cricketer. Beste cricketspeler van die jaar. Dan is dit verseker goed dat jy hierdie span gemaak het, né? Nee. So, dink jy die standaard gaan hoog wees by hierdie toernooi? Ja, meneer, want dis die beste van die beste van elke provinsie, meneer. Ja, okay, so dit gaan regtig 'n tawwe kompetisie wees, Ja, né? meneer. En jou doelwit, wat is jou doelwit vir hierdie toernooi? My doelwit is om baie paaltjies te kry, meneer, en laat ons span goed doen, meneer. Great. En sê gou 'n bietjie vir my, Bradley, het jy 'n privaat cricketafrigter wat jou help? Ja, meneer, by die cricketklub, Alberton Cricket Club, het ek 'n meneer. Okay, wie's dit? Sy naam is Pieter Boysen, meneer. Okay, baie nice. Maar Bradley, baie sterkte vir jou ook en ons hoop regtig dit gaan goed met jou, hoor. Dankie, meneer. Right, Eddie, jy is by die 112 span betrokke. En wat is jou sterkpunt, bowl of golf? Meneer, die bowling. Bowling. Ja, meneer. Okay, en hierdie jaar se seisoen het jy baie paaltjies gevat by die skool? Ja, meneer. Is dit? Baie geluk. So, hoeveel keer 'n week oefen jy op die oomblik cricket? 2 keer, meneer. 2 keer 'n week. Ja, meneer. En wat wil jy graag bereik by hierdie toernooi? Om my span mooi aan te moedig en paaltjies te kry. Great, ek dink dit gaan gebeur. Baie geluk vir jou ook, Eddie. Ek wil julle eintlik bietjie vra, dis maar vir my lekker om baie keer by die kinders te hoor wie is julle rolmodelle en na wie toe kyk julle op. Nou dit hoef nie regtig in cricket te wees nie. Daar's seker maar ander sporte waarin julle manne ook belangstel, maar ek gaan sommer by jou begin, Liam. Wie is jou sport icon wat jy na opkyk? Tatum Kerr, meneer. Tatum Kerr, wat hier by ons in die skool was en nou in Grey College is. Ja, meneer. Dis lekker, het jy dit tog hom gesê? Is dit? Ek is bly om dit te hoor. En jy, Bradley? Meneer, myne is tussen Ivy de Villiers en Quentin de Kock. Okay, albei baie goeie kolwers, né? Ja, meneer. En great voorbeelde van goeie cricketspelers. Ek like dit. Eddie, en jy? Ethan Adams, meneer. Ethan Adams. Ja. Vertel ons bietjie meer van hom. Hy speel vir Grey College onder 18. Okay. A-span, dink ek, as Okay. ek goed kan onthou, ja, meneer. Ek like dat julle sulke skoolseuns gebruik as julle idols. Dis baie, baie cool. Maar nou baie sterkte. Die skool is baie trots op julle en ons glo dit gaan regtig goed gaan met julle by hierdie toernooi, hoor. Ja, meneer. Dankie dat julle vanoggend met my gepraat het. Goeiemôre en baie welkom op die Rand die Rusbank van episode 14. Dis vir my vanoggend 'n groot voorreg om met Kamika Landman en met Kara van Lamp te gesels. Nou, hulle is albei uitstaande redenaars hier by ons skool en hulle was albei itemwenners by hierdie jaar se kunswedstryd gewees. Kamika, ek gaan met jou begin en ek wil vir jou vra, wat was die tema van jou redenaarstoespraak gewees? Beweging, meneer. Beweging, so waaroor het dit alles gegaan? Wel, my toespraak was Attie die slakkie en hoe stadig hy beweeg. OK, dis interessant. So wie rig jou af en skryf jou toesprake vir jou? Zelmarie van Creative Weem. OK, en dan skryf sy dit ook vir jou. Ja. En dan oefen julle dit saam. Ja. OK, en hoeveel keer oefen jy dit 'n week dan? Wel, ek oefen nie elke week nie, net wanneer ek tyd het, meneer, Okay. want ek is baie besig. Oeg, ek kan so sien, ja, jy's 'n baie besige meisiekind. So wat is jou droom, Kamika? Wat wil jy graag eendag word? Ek wil 'n fisikus word of 'n prokureur, maar ek wil ook vir kinders hulle eie toesprake skryf. Ja, dis groot drome daai, hè? Ek like dit om sulke goed te hoor, maar ons gaan vir jou uitkyk, hoor. En ons hoop jy kan al daai goedjies laat waar word, hoor. Baie geluk, Mieke. En dan Kara, waaroor het jou toespraak gegaan? Groot mense soos goggas van klei. Sjoe, dis interessant, vertel my bietjie meer. Groot mense vlieg om jou. Hulle almal steek partykeer en spinnekopwebbe vang jou. Dis interessant. So, wat is die goggas in jou toespraak? Wat was die goggas gewees? Kan jy onthou? Kyk, kom ons kat gou daar. O, okay. So, Okay, baie mooi. Ons gaan net weer probeer. Meneer, kan ek maar net aangaan? Ja. Okay. So Kara, waaroor het jou toespraak gegaan? Gogga oor groot mense soos goggas van klei. En wat is die goggas in jou toespraak? Groot mense vlieg om jou. Hulle almal steek partykeer en spinnekopwebbe vang jou. Dis baie interessant. En Kara, vertel vir my 'n bietjie, wat is jou droom? Ek wil ook eendag vir kinders gediggies skryf. Och, ek hou van sulke groot drome. Nou, julle moet aanhou hard werk en aanhou so mooi praat en ons glo julle gaan nog baie, baie groot sukses behaal by die skool en vir die Ranties. Ons is baie trots op julle en ek hoop julle het ook 'n lekker vakansie. Dankie dat julle vanoggend met my gepraat het, hoor. Yes.